Goeiedag en welkom bij nog een NW makkelijk verstaan les. Hierdie is vir graad 9 en ons is bezig met leef en leefwijze, stelsels in die menselijke lichaam, die respiratoriese stelsel. In hierdie les gaan ons kyk na die processe van die respiratoriese stelsel, die autonomie van die respiratoriese stelsel, funksies van dele in die asemhalingsstelsel, gaswisseling en diffusie. Wat is respiratie, die verskille tussen in- en uitaseming en gezondheidskwesties in die respiratoriese stelsel? So in die respiratoriese stelsel is daar drie hoofprosesse. Dis die asemhaling, gaswisseling wat ook as diffusie bekend staan en respiratie. Okay, die asemhalingsstelsel is verantwoordelik vir voorsiening aan suurstof aan die lichaam en ook verwijdering van die koolstofdioxide uit die lichaam. Nou, brein sê vir ons dat die gemiddelde volwassene asem 7 tot 8 liters per minuut. En dit geef jou totaal van omtrent 11.000 liter lucht per dag. Dit is nogal baie en hoeveel mense is ons nie op hierdie aarde en denk net hoeveel liter lucht gebruik ons allemaal saam. As ons kyk na die funksies van die dele in die asemhalingsstelsel, begin ons hierbo, dit word die larynx of die epiglottis genoem, en dit is, die larynx is geleë bo in die trachea en bevat die stembande en die strotuitlet. Sy funksie, die stembande stel ons in staat om te praat en die strotuitlet sluit die trachea wanneer gesluk word om te voel dat daar voedsel daarin afbeweeg. So dit is een baie belangrike funksie die strotuitlet om te keer dat jy nie kos in jou lichaam kry nie en partykeer as dit gebeur is dit wanneer jy ook dan nou verstik was daar kos of vloeistof binnen in die longe in beweeg het. En dit is ook dan nou as daar goed daar vast sit en jy kan dit nie uitkry nie kan jy versmoor, so ons moet maar versigtig wees oor hoe ons eet en drink om te verhoed dat ons nie onnodige die verkeerde goed in die larynx afkry nie. Die volgende is die trachea. Die trachea is 'n silindriese buis wat C-vormige kraak, beenringe, slijmkliere en fyn haartjies bevat. So, dit is hierdie gedeelte hierso. Sy funksie is om lucht te gelei van en na die longe toe. Die kraakbeenringe hou die trachea in plek en lucht word deur die slijmkliertjies en fyn haartjies gesuiwer. As ons na die volgende een kyk, is dit die bronkus. Die bronkus is die pyp wat binnen in die long in beweeg. Soos hulle sê, daar sê die trachea verdeel in twee bronkusse wat die onderskeie longe binnen gaan. Die bronkie is uitgevoer met O-vormige kraakbeenringe en het bevat ook slijmvliese en fyn haartjies. Die funksie daarvan, dit vervoer lug na en van die longe en die kraakbeenringe hou die trachea in plek en lug word deur die slijmkliere en fyn haartjies gesuiwer. As ons na die bronchioli kyk, dit is weer vertak hy van die bronkus af, nog fyner na die bronchioli toe. Dit word ook die longpypies genoem. Die longpyp vertak in klomp longpypies. En die funksie daarvan is ook om die lucht te vervoer na die alveolusse. Dan het ons die alveolus. Die alveolus staan ook bekend as 'n longblaasie of lugsakkies en hulle is omring deur 'n netwerk van kapillêre bloedvate wat die klein aartjies is. En die funksie van die alveolus is die gaswisseling wat daar plaasvind. En dit is die diafragma. Die diafragma is 'n spierplaat tussen die bors en die buikholte. Sy funksie is om te vergroot deur saam te trek vir inaseming. So hy trek saam, dan beweeg hy af, nou haal ons asem in,
en as hy ontspan, dan verklein die boorsholte. So dan beweeg hy weer op en verklein die boorsholte, dan druk hy op die longe en dan asem ons uit. En hy werkte samen met die tussenribspieren. En dan is die laastens, is die long, dis hulle sponsachtig en elastisch. Die rechterlong bestaan uit drie lobe. Het sal daar een wees, en jy kan sien as 1, 2, 3, en die linkerlong net uit twee lobe. Die longe word omring deur 'n dubbele membraan, wat ook die pleura genoem word. Die funksie van die longe is, dis waar die gaswisseling plaasvind, en die pleura beskerm die long. En as ons na die gaswisseling kyk, dis waar die, as julle onthou in die vorige slide, is in die alveolus, waar die gaswisseling plaasvind. So hier word hy nou voorgestel, die lugblaasie of lugsakkies kom hier voor, en dan het ons die kapillaris, kapillaire bloedvate is die blauw, is die suurstofarme bloed, en die rooi is die suurstofryke bloed. En as ons kyk na die stappe, as ons die eerste stap, word die lug ingeaase, en as ons kan sien, hierdie word die CO2, die koolstofdioksied, deur die swart sterretjie voorgestel, die rooi bloedsel deur die pink kolletjie en die suurstof deur die groen sterretjie. In die eerste stap word die lug ingeaasem en volgens daai groen sterretjie dan word die lugblaasie of die alveolus gevul met suurstof. Dan kom die bloed deur die wat suurstofarm is, wat koolstofdioksiedryk is, ryk is, kom in en hy verbind hierso met die alveoli. Dit is wanneer die, waar die diffusie plaasvind. Nou die diffusie is die proses waar molekules beweeg van 'n gebied met 'n hoë konsentrasie na 'n gebied met 'n lae konsentrasie. So soos die suurstof arme bloed met die al die koolstofdioksied inkom, is hy 'n hoë konsentrasie van koolstofdioksied. As hy om die alveoli beweeg, dan beweeg hy wanneer hy 'n lae konsentrasie koolstofdioksied in die alveoli, so van hoë konsentrasie koolstofdioksied beweeg hy na lae konsentrasie koolstofdioksied. En dan is daar 'n hoë konsentrasie suurstof in die alveolus dan en 'n lae konsentrasie in die rooi aar. So dan beweeg die suurstof weer oor in die aar en daai word dan suurstofryke bloed. Soos ons kan sien, kom die suurstof in, hy verbind met die rooi bloedsel en hy gaan uit. Dan kom die suurstofarme bloed in, hulle gaan oor en hy gaan uit terug na die longe toe. So die vierde stap is die suurstof bind aan die rooi bloedselle. Die vijfde stap is die suurstofryke bloed word deur middel van sirkulasie na die hart vervoer. En dan die suurstofryke bloed word onder hoë druk van die hart na die res van die liggaam gepomp. En ons gaan nou so 'n bietjie na 'n video kyk wat vir ons nog meer inligting oor hoe die longe werk en vir ons nog bietjie dieper gaan verduidelik daaroor. So geniet dit. Many of us have hundreds of things on our minds at any moment, often struggling to keep track of everything we need to do. But fortunately, there's one important thing we don't have to worry about remembering: breathing. When you breathe, you transport oxygen to the body's cells to keep them working, and clear your system of the carbon dioxide that this work generates. Breathing, in other words, keeps the body alive. So how do we accomplish this crucial and complex task without even thinking about it?
The answer lies in our body's respiratory system. Like any machinery, it consists of specialized components and requires a trigger to start functioning. Here, the components are the structures and tissues making up the lungs, as well as the various other respiratory organs connected to them. And to get this machine moving, we need the autonomic nervous system, our brain's unconscious control center for the vital functions. As the body prepares to take in oxygen-rich air, this system sends a signal to the muscles around your lungs, flattening the diaphragm and contracting the intercostal muscles between your ribs to create more space for the lungs to expand. Air then whooshes into your nose and mouth, through your trachea, and into the bronchi that split at the trachea's base, with one entering each lung. Like tree branches, these small tubes divide into thousands of tinier passages, called bronchioles. It's tempting to think of the lungs as huge balloons, but instead of being hollow, they're actually spongy inside, with the bronchioles running throughout the parenchyma tissue. At the end of each bronchiole is a little air sac called an alveolus, wrapped in capillaries full of red blood cells containing special proteins called hemoglobin. The air you've breathed in fills these sacs, causing the lungs to inflate. Here is where the vital exchange occurs. At this point, the capillaries are packed with carbon dioxide, and the air sacs are full of oxygen. But due to the basic process of diffusion, the molecules of each gas want to move to a place where there is a lower concentration of their kind. So as oxygen crosses over to the capillaries, the hemoglobin grabs it up, while the carbon dioxide is unloaded into the lungs. The oxygen-rich hemoglobin is then transported throughout the body via the bloodstream. But what do our lungs do with all that carbon dioxide? Exhale it, of course. The autonomic nervous system kicks in again, causing the diaphragm to ball up and the intercostal muscles to relax, making the chest cavity smaller and forcing the lungs to compress. The carbon dioxide-rich air is expelled, and the cycle begins again. So that's how these spongy organs keep our bodies efficiently supplied with air. Lungs inhale and exhale between 15 and 25 times a minute, which amounts to an incredible 10,000 liters of air each day. That's a lot of work, but don't sweat it. Your lungs and your autonomic nervous system have got it covered. Nadat ons nog meer van die longe geleer het, kom ons kyk na die respirasie. Respirasie is wat in die menslike lichaam plaasvind en het word aerobiese respirasie genoem. Nou vraag jy jouself, wat is aerobiese respirasie? Nou, brein sê vir ons, dit is aerobies beteken suurstof benodig word. So as jy beweeg en jy het suurstof nodig om jou spiere te beweeg, dan is dit aerobies. So respirasie vind plaas in die mitokondria van die sel. Die nutriënte en suurstof word gekombineer om energie vry te stel. Die energie word gebruik om lewensprosesse te laat plaasvind en dan die koolstof dioksied word gevorm as byproduk tydens respirasie en die koolstofdioksied diffundeer van die selle na die kapillêre bloedvate en deur die sirkulasie word suurstofarme bloed via die hart na die longe vervoer. Nou as ons kyk na die verskil tussen in- en uitaseming, soos ons nou in die video ook gesien het, het ons die diafragma wat daar sit en as ons uitasem beweeg hy af en as ons uitasem beweeg hy op. So in die inasemingsproses is dit 'n aktiewe proses, uitaseming passiewe proses. Wat daarmee bedoel word is jy uitasem, trek die spier saam en hy beweeg af. So dit is daar word werk verrig om daai diafragma af te beweeg waar by die uitaseming ontspan jy in die spier beweeg, ag die diafragma beweeg terug na sy normale posisie. So dit is dan ook die volgende verskil is die spiere trek saam by inaseming
en ontspan by uitaseming. Dan die volgende een is, die suurstof word ingeneem, want soos die diafragma afbeweeg, word daar meer spasie in die borskas gemaak, so die longe kan vergroot, en dan word daar suurstof ingeneem, waar die, by die uitaseming, asem ons koolstofdioksied uit, sodra die, jy ontspan en jou diafragma beweeg terug na sy normale posisie, druk hy die longe weer saam en hy forceer daar die koolstofdioksied uit, dan asem ons dit uit. Asem in, vervoer die suurstof vanaf die longe na die weefsel, uitaseming is vervoer die bloed die koolstofdioksied vanaf die weefsel na die longe. En dan die laaste een is, die suurstof word benodig vir respirasie wat verbruik is, en dan word koolstofdioksied vervaardig wat 'n afvalproduk is. Nou as ons na hierdie animasie kyk, wys dit vir ons baie mooi hoe die jou diafragma werk. Soos hy daar bo is, is hy in die ontspanne posisie. Daar is hy ontspan en jou longe is half saamgedruk, so dat maak min spasie, dit forceer die koolstofdioksied uit. En as ons dan nou inasem, dan trek die spier af onder toe so hy werk, dan maak het meer plek in die borskas vir die long om te vergroot, en dan kan ons suurstof inasem. So al wanneer daar ons suurstof kan inkry, is die borskas, die long vergroot in plek te maak vir suurstof, en as hy saamdruk, forceer hy die koolstofdioksied weer uit die long uit. En as ons kyk na die gesondheidskwessies, wat met die respiratoriese stelsel te doen het, die eerste een is asma, en dit word veroorsaak deur allergieë, wat inflammasie en vernouing van die lugweë tot gevolg het, en dit is een algemene ding, jylle behoort seker mense te ken wat met asma sukkel, en dan het jy daai asmapompie nodig om te help om daai inflammasie weg te kry, sodat die lugweë kan oopgaan, sodat die persoon kan asemhaal. Dan die volgende is longkanker, een siekte wat meestal veroorsaak word deur rook of ernstige lugbesoedeling, en selfs mense wat in asbestmyne werk, of waar asbest vervaardig word, is dan ook een baie groot kans om longkanker te ontwikkel. Dan is het bronchitis, en is die swelling van die voering van die bronchusse as gevolg van infeksie wat veroorsaak dat jy hoes en dit moeilik maak om lug in die longe te kry. Dan het ons longontsteking, dit is 'n infeksie in die longe waar die alveolus met vloeistof vul. En dan die laaste ene is tuberculose, wat ook meer bekend is as TB, en het is 'n aansteeklike siekte wat deur die bakterie Mycobacterium veroorsaak word. Ja, so het ons aan die einde van hierdie les gekom, hoop julle dit geniet en baie interessant gevind. Gaan werk nou deur julle handleiding en dan voltooi julle die oefening, en dan kan julle sommer nou dan ons YouTube channel gaan, Sublivo Tutoring, dan subscribe julle, like hierdie video, druk daar op die notification klokkie, sodat julle laat weet word sodra daar ons nuwe videos oplaai. En geniet hierdie les en die oefening, en onthou, wees soos 'n proton, en bly positief. Groete.